Hallo en welkom, vrienden. Ik hoop dat het goed. Welkom in nog een episode van Wat Je Waar Kry. Mijn naam is Rian. En ik heb een interessante gedachte wat ik vanochtend gekry het toe ek my stiltyd bezig was. En ik wil graag een beetje dit met jullie deel. Nou, in Handelinge 7, of Handelinge 6, lees ons van die apostels wat vir diakens aangestel word. 7 diakens, 7 werkers, 7 helpers wat kan help in die gemeente, in die werk in die gemeente, en ons lees van Stefanus. En Stefanus was uitskieter, as ek het so kan noem. En in hoofdstuk 7, ons hoor Stefanus het baie goeie werk gedoen, en die mense het, die fariseërs en die mense wat die van gehou het nie, het teen hom saamgespan, en hulle het valse getuienisse gebring, en hom voor die, ek dink voor die hoofpriesters gebring. En het hom beskuldig dat hy godslasterik is en dat hy klomp dinge verkeerd doen, verkeerd sê, want hulle hou jy van hom meer, wil nie daar heen nie. En Stefanus, in plaas om homself net te begin verdedig, doen hy ietsie baie interessants. Hy het al die valse beskuldigings teen hom, al die valse getuienisse teen hom, en hy sê vir hulle, nee, hulle is verkeerd, en begin met hulle beklein nie, hy begin reg by die begin. En ons lees hier so in vers 2, God aan wie al die eer toekom het aan ons, aan wie al die eer toekom, het aan ons voorvader Abraham verskyn. So hy begin reg by die begin amper van die Ou Testament. En hy begin die hele verhaal, hy begin met Abraham, met Moses, met David, Salomo, tot uitpad waar hulle nou is. En hy het die hele opsomming, dit is een erg lang stuk, hier is die begin van hoofdstuk 7. En hy gaan al die pad af, en hy is nog eers klaar nie. En dan gaan hy oor, en dan is hy nog bezig, dan sê hy eers in vers 51, julle hardkoppig is. En hy beskuldig hulle en sê, Israel, julle het toch altyd die profete doodgemaak. En hy sê vir die hoofpriesters, julle het dieselfde gedoen, julle het ook die profeet, die een wat van, waarvan getuig was, een wat waarover gepraat word, het julle doodgemaak, en hy verwys na Jesus. En hy beskuldig hulle en sê, dat hulle het nie eie gees nie, hulle is nie kinders van God nie, en hulle staat koppig, en een paar dinge, en hulle raak woedend kwaad, hulle raak so kwaad, hulle allemaal stromp om af, hulle gryp om en sleep om buiten die stad uit, en hulle kom buiten die stad, en trek hulle kleren uit, en gele kleren vir Saulus, aka Paulus, en hulle gele kleren vir Saulus, en stenig hom daarsom, en hulle maak hom dood. En Stefanus, hy gaan dood, hy sê, Here, asseblief moenie die mense die sonde, nie die sonde aan die toedekking nie, en met die laaste woorde, sterwe hy. Maar toen hoofstuk 8 gebeur iets interessants. Ons lees hier so, Saulus het die moord goed gekeer, en daardie dag het 'n ewige vervolging in die gemeente van Jerusalem begin. Al die gelowiges, behalwe die apostels, is uitmekaar gejaag en verstrooi oor die hele gebied van Judea en Samaria. Godvreesende mense het vir Stefanus begrawe en is daar en is baie oor hom gerou. Saulus het die kerk uitgeroei en het van huis tot huis gegaan, mans en vrouens uitgesleep en aan die tronk laat sit. En dan sê hy so, die gelowiges wat mekaar gejaag is, het so ver as die gelowiges wat mekaar gejaag is, het so ver as wat hulle gegaan het, die evangelie verkondig. Die gelowiges wat mekaar gejaag is, het so ver as wat hulle gegaan het, die evangelie verkondig. En in daai saam met die evangelie het baie vinnig versprei en is toe verkondig. En dit laat my toe dink, maar wag 'n bietjie. Hier is 'n ewige vervolging in Jerusalem, in die kerk in Jerusalem. Ewige vervolging, dit is die eerste kerk. En die ouens spat, hulle hardloop, hulle kom weg van Saulus en van almal wat hulle probeer vang en in die tronk gooi. En soos hulle heen gaan, verkondig die evangelie. Hulle is besig om te vlug vir hulle lewe, jou moontlik, en hulle verkondig die evangelie. En Jesus in Matteus 28 vers 19 en 20 gee die opdracht en sê, gaan en maak disciples van al die nasies. En in die geval, dis nie een vrywillige gaan hierheen, dis nie een, weet, kom ons gaan op sondag uitstapie en ons gaan een bykie na die dorp of die area toe, ons gaan verkondig die evangelie nie. Hierdie is een vlug vir jou lewe is in gedrang, en, maar soos jy bang is in jou vlug, terselfde verkondig hulle die evangelie. En ek besef toe, maar wacht een bykie, hierdie vervolging wat hiervan gepraat word, die resultaat van die vervolging van die kerk het gemaakt die evangelie versprei het. Nou, ek wil nie nou in diepte daarin gaan nie, want daar is baie voorbeeld in geskiedenis in die vroege kerk hoe vervolging een goeie resultaat gehad het
wanneer dit die mense versprei het, gemaak het mense na verskillende dele in lande en areas toe gevlug het, en daar waar hulle gaan het hulle die evangelie verkondig. So, en die gedachte wat ek dink, en ek toets het toe een bykie met Dom Johan, en ek bel en sê, maar Dom Johan, het klink vir my dat met vervolging, die Here doen nie die vervolging, maar hy laat het toe, en is asof hy in sy almag en in sy alwysheid weet dat die vervolging gaan een positieve resultaat hê. En hy herinner my toe aan die voorbeeld van 'n tandepasta bysie. Nou ek het nie 'n tandepasta bysie hier by my nie, want ek wil nie een gemors hier heen, ek kan nie van my handen vuil te maak nie. So ek sal ook net 'n digitale tandepasta bysie prentjie opsit saam met julle. Nou, wanneer jy tandepasta bysie vat en jy druk het, wat kom uit? Tandepasta, nee? En as jy tamariesaus bottel vat, tamariesaus bottel, en jy druk dit, wat kom uit? Tamariesaus. In ander woorde, as jy wil weet wat binnen die bottel is, druk hom en kyk wat kom uit. Nee? En Dom Johan wys toe uit dat, soos die Christene vervolg word, word hulle gedruk. Weet hulle, is in moeilike omstandighede, hulle lewe is in gedrang, en wanneer hulle gedruk word, wanneer hulle onder druk kom, onder stres, onder moeilike omstandighede, dan kom die ware karakter van binnen, kom na buiten, wat ook al binnen is, kom na tevore. In die geval, die Christene, wanneer vervolg word, wat doen hulle? Hulle praat oor Jesus, hulle getuig oor God, hulle loof God se naam nog steeds, al gaan dit moeilik. En hy herinner my toe dat dit is 'n onderskeidsmiddel, om te sien, as jy wil weet of iemand regtig waar kind van Here is, kyk hoe reageer hy onder druk. Wat kom uit? Wat kom van binnen af uit? En dit is hoe die kaf en die koring van mekaar geskei word. En die gedagte is dat wanneer ons as Christene onder vervolging kom, as ons onder vervolging kom of moeilike omstandighede, as daar nie altyd negatiewe dinge in die mond uitkom, dan is die vraag of ek regtig waar 'n kind van die Here is, want iemand wat die Here Jesus ken, wat die Here Jesus lief het en die woord van God lief het, wanneer hy gedruk word en wanneer hy onder vervolging kom en wanneer hy die moeilike omstandighede kom, dit wat binnen is, die Heilige Gees, die krag van God, die woord van God, dit moet uitkom. En ons sien so dat in die Bybel, die Christene het in die haglikste omstandighede, het hulle nog steeds God geloof en geprys. Ek lees in Psalm 6, Psalm 7, David is besig om te vlug vir sy lewe, hy is bang, en terselfde tyd sê, Here, red my, asseblief, en toe dit asem, maar Here, loof u naam, Here, u is groot, u is heilig, u is almagtig, u is my koning. En met David, selfs in sy diepste moeilikste tye, dit wat binnen is, sy liefde vir die Here, dit borrel net uit. En ek wil jou bemoedig, en jou aanmoedig, om te sê, maar vriende, as ons teen moeilike omstandighede gaan, moeilike tye, of het nou is wat heiliglik in die wêreld aangaan, of wat iets later in die toekoms is, of iets van die verlede was, as ons die moeilike tye gaan, dan is dit 'n geleentheid vir ons om te getuig van die Here Jesus. Want ons hoop is 'n ewige hoop. Dis nie 'n hoop wat hier op aarde is nie, dis 'n ewige hoop. En dit is waarna ons uitsien. Daarom kan ons met blydskap deur beproewings gaan, deur moeilike tye gaan, want maak nie saak wat met ons gebeur nie, ons het 'n ewigheidshoop en 'n ewigheidsperspektief, en ons weet wat eendag met ons gaan gebeur. Maar as ons nie daai hoop hier binne ons het nie, as ons nie weet waartoe ons gaan nie, dan gaan ons paniekbevange wees, ons gaan negativiteit uitspoel, ons gaan nie doen wat die Here van ons verwag om die evangeliserende disippels te maak nie. So net 'n gedagte wat ek met julle wil deel, dit het wel 'n indruk by my gelos toe ek het gelees het vanoggend, en ek hoop dat dalk vir jou ook bietjie kan bemoedig en ja, dat ons 'n bietjie daaroor kan dink. Vervolging is nie lekker nie, moeilike omstandighede is nie lekker nie, maar as ek kyk na wat in die woord gebeur het, en ek kyk na wat in die wêreld ook aangaan, dan lyk het my dat wanneer daar vervolging en moeilike tye is, dan forceer het ons om nog meer op die Here te fokus, aan die Here vas te hou, maar ook om te getuig van wie die Here Jesus is, en vir die mense om ons hoop te bied. So kom ons doen dit, kom ons bied vir die mense om ons hoop, ons vertel hulle van die Here Jesus, en wanneer ons en mense om ons hier moeilik en swaar tye gaan, dat ons hulle kan help en kan sê, hey, hou moed, ons weet waar ons gaan, ons weet waar ons prys lê, ons weet dat ons ewigheid saam met die Here Jesus gaan spandeer. Hier is net tydelik, byt vas, druk deur, sit jou vertroue in die Here. Hy is lief vir jou, hy is baie, baie lief vir jou. Vriende,
dankie dat jy ingeskakel het. Handelinge 7, gaan lees het gerus, is een lang stukkie, maar die begin van Handelinge 8 ook. En ek dink Psalm 7, wat daarmee gepaard gaan. Kom ons sluit oor en bid ons saam. Vader, ons sê vir dankie, Here, dat ons kan leer vanuit die woord, Here, dat die vervolging wat plaasgevind het met Stefanus en die vroeë kerk, Here, hoe dat die evangelie versprei het, hoe dat die mense geforseer het om te vlug, maar Here, daar waar hulle gevlug het, was hulle getrou gewees teenoor U. Hulle was nog steeds getrou gewees teenoor die woord, en soos hulle heen gaan, het hulle mense na die Here Jesus toe gelei. Here, soos hulle heen gaan, het hulle die evangelie verkondig. Here, mag dit vir ons een mooi voorbeeld wees om onszelf ook te herinner en te bemoedig dat wanneer ons in moeilike tye gaan, dat ons elke geleentheid sal gebruik om te kan getuig, Here, van die goedheid en die genade en van die wonderlike nuus van Jesus Christus wat in die kruis gesterf het, sodat ons gered kan word en almal wat hul geloof in Jesus sit. Vader, ons sê vir U dankie dat U ons lief het, dankie dat U ons genadig is, en dankie Vader dat ons vir U kan lewe, dat ons U getuienis op aarde kan wees. Amen. Amen. Vriende, mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Dankie dat jy son ingeskakel het. Tot ziens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.